Hallo, ek is terug. Bladsy 7 het ek besluit om die agterkant te gebruik van daai een en dan een van die papiere wat ek vir julle gegee het wat die streepies in het vir bladsy 8. So, nou moet my oorfone eers afhaal. Goed. Beige. Het is gerad de beige. Ek het nou ongelukkig 'n ander projek in my houer. Wat ek vir julle gewys het die ander dag. Ja, so ek kan dit nou nie daarin sit nie. Goed. Weet ek nie waar het ek om geplaf en kom hier so. Goed. Nou gaan ons om sny weer. Hoekies doen. 100 punch. Ja. Daar's hy. Ons om hier sit. Weer net die wit toe maak. En ons gaan hom lig. Lig, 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 lig. En ons gaan hem in die bokant plak. In die middel, min of meer. Nol jy om net, moet nie meer nie, asseblief. Goed, dan wil ek die 7 ook mat op die buis. Omdat ek so baie wynrooi daar agter het, wil ek die 7 mat op die buis. Goed. Chok, chok, chok.
Ek sal vir julle eendag die grappie vertel van hierdie chalk. Ek moet net eers toestemming by die persoon kry wat het gedoen het. Wat het gesê het. Goed. Hy is weer nie reg nie. Daar is hy. En dan moet ek ons, dan wil ek ons 7 op ook op beige sit. Want ek het eintlik 'n baie klein stukkie nodig, so dat ek net kyk hier vir 'n klein stukkie. So. Ah, hy is net te klein. Oh. Hij is nog dunner, kleiner. Dan kom net min of meer meet. 7 afste by 3 afste. Sy. Jy kan natuurlijk match soos jy wil, dis jou boek. Hier is net vir jou basiese riglyn. Goed. Ek voel hy kort nog iets. Hy kort iets. Kom ons kyk. Misschien daar een.
Ook hierdie is mooi. Ja. Ja. Ek dink ons moet hierdie een gebruik of die. Hier is nou weer te donker. Of hierdie streep. Ja, kom ons doen dit. Een van die twee. Ons sny al twee, ons kyk wat die een lyk mooi. Ek sê daai een. Ek gaan baie toe maak. Hierdie gaan mooi lyk. Ek sien dit klaar. Ons kyk as ons hierdie een. Either or. Nou kan ons kies. Die enige is mooi. Nu gaan ek net probeer om gelyk sny, alhoewel ek dink ek gaan eerder my liniaal vat. En om daarmee probeer doen. So hierdie kan ons eers een kant sit. Hulle gaan nie nou werk vir ons nie. Daar is hy. En ek kom net aan die onderkant punch. Bietjie chok opzet. Chok, chok, chok. Waar is hy? Ja, laat ek toch net die dingetjie toemaak, want hy gaan so gauw toe. Daar is hy. En ons 7, en ons 7 plak ons daar. Plak ons daar. En ons sit om in ons boek. Ek het nou ons die 6 en die 5 moes nou vastgeplak. Nou is ons 7. Daar.
Oeg, dit is so seer om hierdie papier toe te plak. Sien, is daarom nie te dik nie, nee? Burnish, waar jy kan. Oeg. Goed, nou gaan ons naar wat sy 8 toe. Bladsy 8 is te kort. Ek moet nou vir julle sê, bladsy 8 is te kort. As ons hom in ons boek sit, en hy is ook skeef, gesny met my viskerskatter. Maar ek dink nie, dis die machine, ek dink die operator. Sien? Hy is te kort. Gesny. Of hy is te kort, ons hele inhoud is te kort. Maar, toe het ek ook gedink, ons moet ons het nou twee keuses, of ons kan nog een print, of ons kan iets by hom sit. En ek het gedink om hierdie blommetjies hier aan die onderkant by hom te sit, want ons gaan ons hierdie ding hier plak in elke, nee, kom ons kyk eers as ons hom so plak. Ok, kom, let's go baby. En hier is die achterkant van een floppy gewees, wat ek geprint het, wat toen nou saart en wit gedruk het. Ach, ek was so vies. So ek, ek gaan dit nie mors nie. Kom, ons sit om daar. Reg. En ons werk met maroon. O, dit is een wonderlijke linaal hierdie. Wonderlik, sê ek vir julle. En ons nummer 7, ons 8. Nee, ons 8 gaan ons op beige sit, want ek het al gedink hier hoe die maroon clash een bykie. Misschien nie eindelijk nie, nie hy clash, ek hou nie daarvan nie. Acht gaan ons op bykie sit.
Kussy. Excuse as ek so by tye so stil bly. Ek is so gewoond om stil te bly as ek alleen werk. Ek, ja. Maar ek het nie veel te sê nie, dus hoekom ek maar stil bly. So, 8 en dan nou. Dan moet ons die Noagse arkie ook insit. Goed, ons doen dit. Ek het so gesoek vir prentjies van die ark. Jy kry nie mooi gratis prentjies nie. Ek wil nie enige wet oortree nie. So ek het gekyk vir gratis goedjies. En hierdie ark was die enigste een wat ek gesien het. Verder was dit alles kinderprentjies. Hom kan ek ook wyn rooi sit. En as daar dan een gom uitlek, dan kun jy dit net afvee. Ek kyk gewoonlik as ek dit gedoen het. Kyk nou. Want nou denk ek is te groot en om nie so teen my vasthou nie. Oei, dit was nou onpas. A lelike ding. Daar is hy. Ons kyk as ons omloop so. As ons hierdie een hier plak. Nee. That is what I'm going to do. Hy's net 'n bietjie kort. Ek gaan hierdie stukkie vat.
en hom onder punch. En hom hier vastplak, ja. Daar is hy. Hierdie ene gaan ek in die hoek hier plak, moet so 'n bietjie van 'n streepie daar. Maar gaan hom eers lig. So ek gaan hierdie enetjie plak. Die ark. Die 8 Oh, hy lyk bietjie vol, maar dit is reg. Ek hou van hom so. Miskien moet ons hierdie een hier sit. Ja. Ja, hy wys te veel rooi gewys, dis wat ek nie van gehou het nie. En dan gaan ons gou hierdie netjie lig. En dan gaan ek weer 'n breek vat. En dan kan ons aangaan. Sal ek weer kom. Maar eers môre oggend sal ek weer kom opneem. Oeh, mooi lijk. Ons gaan nog bling blings inzet. Julle moet so lang kyk vir bling blings. Ek het gekry vir myself 8 9 10 Jack Queen, King, die laaste, en dan hier gaan ek vir julle wys wat ons daar maak. Ok, so ons is oor die ons is daar, ek is nou bly ek het gesit en tot en met bladsy 8 gedoen. Ek sien vir julle weer, tot de volgende keer. Onthou om die video te like, soos die Engelse sê. En lekker slaap. Bye bye.